Sjoe. On. Daar is on. Goeiemiddag, liewe baardbroers. Hierdie was veronderstel om episode 8 te wees. Maar ek weet nie waar ek is nie. Ek en Johannes het mekaar verloor so iewers in die oggendure. Ek dink iemand het hom gevang. Man, hulle probeer ons baarde afskeer. So ek weet nie, ek dink hulle het hom omgekoop met 'n bier en 'n potjie of iets. Ek hoor musiek iewers. Laat ons gaan kyk waar ons hom kry. Ek wil net eers hier opkom. Kyk hoe lyk dit hierso. So mooi bosveld. Maar ja, laat ons maar gaan kyk waar is Johannes. Miskien is hy nog veilig, miskien kan ons hom red. Ja, hulle het tot my blerrie skoene gesteel. Daar is 'n kar. Hier gaan definitief iets aan. Net versigtig wees, dalk moet ek ingaan sodat ek hom kan uitkry van die kloue van die mense wat nie baard groei nie. Ek dink ek moet eers om hierdie plek loop en kyk wat gebeur. Ek hoor iets. Ek hoor vir Johannes. Ek hoop julle kap sy baard af nie. Hey Arrie, waar kom jy vandaan, man? Ek weet nie, ek het net ek het wakker geword. Daar in die bos, waar was jy? Nou Karnallie, wat soek jy daar? Nee, Bert, ek kuier bietjie saam met hom George. Ons, Wat het hierdie mense jou beloof? Jy is te lig in die broek daarvoor, my vriend. Ons sal maar Hoe lyk dit? sien. Waar was jy? Daar, jy sit daar in die veld. Ja, jy het my daar gelos. O, okay. Sorry man, sorry. Jy moet hier wees. Hier gebeur die dinge. Kyk net. Is jy seker? Hier word gekook en lekker kos gemaak vanaand. Okay, ek sal hier bly. Net Kom ons hier by gesels bietjie met hierdie ouens. Sit bietjie die kamera daar op die stand, dan stel ek jou bietjie voor hierso. Sy. Yes, dankie man. Daar is sy. Middag mede baardbroers en welkom by episode nommer 8. Is dit, Arrie? Ja. Tyd vlieg, tyd staan nie stil nie, kerels. Ons is vanmiddag hier by oom George, by oom Pofeni Lodge hier buite Vryheid. George. Hier is oom George. Stap 'n bietjie nader. Wat ons ons kan voorstel. Wat gaan hier aan? Wat gebeur hier vanaand, bietjie oom George? Ek doen vanaand iets wat ek nog nooit gedoen het nie. Vertel ons meer. Ons gaan vanaand skaapberms braai, beesharte en ons het 'n lekker skaappotjie in die gang hierso met lekker pap en rys en al daai Al daai lekker dinge. Daar is sy. Nee kerels, hier gaan die dinge lekker raak vanaand. Hier moet ons bly. Hier moet ons bly. Nee, definitief. Vir julle wat nie weet nie, ons het al baie George se kos geëet nou, nie hierdie nie, maar jy weet sy kos is altyd lekker. Ja, So. definitief. Oom George het 'n restaurant hier buite Vryheid, by oom Pofeni Lodge. Hy hardloop die restaurant. En ja, vir die manne wat hier verbykom so oor 'n naweek of 'n Vrydag of so, Arrie gaan definitief 'n kontaknommer ook hier aan die einde van ons episode opsit. En ja, of julle kan ons ook op die Facebookblad kontak en dan kan ons dit van daar af vat. Ek sal vir julle padkaart gee. Daar is sy. So, kerels ja, soos oom George sê, hier's 'n skaappot aan die gang. En oom Piet het daar, wat het oom daar al bietjie vir ons uit daar laat ons sien oom? Maar hierdie is beesharte. Hierdie oom is die verskaffer van hierdie lekker kos vanaand. Gemarineer. Gemarineerde beesharte, kerels. Ek sal jou sê, hulle is naby Ramstein verby. Ons moet hom probeer. Lekker, Dit lekker. klink heerlik, ja. Nee, definitief. So, en dan word die skaapdarms ook gaar gemaak. Kom maar, kom doen, kom. Oom Ouwie? O ja. Kom wys ons bietjie daai skaapdarms. Kerels, ja. Soos julle kan sien, dis ook 'n wyse man met 'n grys baard. Ons wil die, Ja, dis nie grys. Vertel ons asseblief meer wil die toeskouers vra om op te staan as ek hierdie goed wys, want Dis ordentlike goed. Dis hoe skaapderm moet lyk. Nee. Aan die rou produk. Okay. Skaapderm, boereprawn, Kalahari calamari. Noem dit wat jy wil. Dis heerlik. Hoorie oom, maar wag nou voordat oom loop, vertel ons net die gaarmaakproses van hom. Asseblief, kerels, ken julle? Ek weet nie die van julle wat nie ken nie. Vertel Ek ons, ken definitief nie die proses nie. hoe is die gaarmaakproses van hom? Die gaarmaakproses is baie maklik. Jy kook hom so vir 'n halfuur na drie kwartier, laat hy so effens sag word. Dan gaan hy kole toe. Dan So word op hy die gebrei, op die kole op die gebraai. kole gebrei totdat hy lekker crispy is. Okay. En dan is die putu pap reg. Kerels? En dan eet jy. Nee, dit En môre het jy so 'n bietjie gal, maar daar's pilletjies vir daai goed. So jy kan maar eet. Daar's hy. Dankie, oom. Daar's hy. Nee, ons waardeer. Ja, so, wat die baarde betref, waar's ook 'n oom met 'n baard? Ja, oom Nico is hier Ja, agter ons. ons sal, Ons het oom. Ekskuus, dis oom Ouwie. Yep. Ouwie, hè? Ja, Ons okay. sal hulle maar 'n bietjie meer vra oor die grysheid en die wysheid waarom ek sien Johannes is meer op daai pad, daar met die Ja, maar ek sit nie as ek piepie soos Arrie nie. Hy kom nog daar. met die grysheid. So. So Ja, Arrie, so jy sien jy het nou daar in die veld verlore geraak nou vanmiddag. ja, ek weet nie, ons het mekaar verloor iewers. Julle sien, Arrie ruik altyd daar waar 'n pot kook, dis daar waar dit lekker raak. Ja. So, ek hoop die nuwe volgers wat vir ons kyk, ek is bly julle volg ons en dankie dat julle vir ons kyk. Arrie, vertel my van jou 2 weke, want ons vorige episode was by die Paradam gewees. Hoe was jou 2 weke die afgelope 2 weke? Baie besig. Okay. Maar ten minste elke oggend daai baardolie ingekry. Daar's hy. Maar ek het nou deesdae ek vat hom, gooi, sit die olie in of smeer hom in, dan vat ek my houtkammetjie aan. Werk hy hom Kam in? ek hom in, ja. Okay. So, hy werk baie lekker. En ja, ag nee, ons is klaar nie. Nou by jou. Ekskuus, ook maar bedrywig, hardloop rond. Ons is op pad Paastyd toe. So ons moet 'n paar tonne uitkry en die job loop. En die studies, hoe werk die studies? Ou, hoe loop dit? Nee, dit gaan goed. Ek skryf nou volgende maand al die vakke, maar is hard aan die werk. Kaal my hoed vir die man af. Hy is nou nog besig om te swat as rekenmeester en boekhouer en so voorts, maar Ja, ja. as jy elke dag dat jy 'n rekenmeester met so baard kry. Ag, hoor tog. Jakkalsprys sy eie sterk hierso. So. Ja, Nee, nee. Nee, ek is bly. So enige iets nuuts vir ons? Nee, ek het ook nog maar net hierdie week bietjie aan die kante getrim, baard met lente kry. En ja, olie loop mooi. Ek sien, Weer eens dankie. Ek het dit Maar ook ekskuus vir sy potjie. Ek het dit geshare. Daar ek sien die Captain's Beard het 'n kompetisie aan vir die Captain's Beard vir die jaar of so iets waar jy sien. nou twee foto's moet instuur. Okay, die man met die beste baard. So, Hoe ek ja, het so vinnig jy gescan. moet 'n foto van jou gesig instuur en een foto waar jy nou net pose. So ek dink môre gaan ek 'n fotoshoot doen. Daar sy, daar Ja, sy. ja, stuur hom Die in. man lyk vir my as die volgende meneer SA. So, Nee, my bierpens is nog in die pad vir daai ene, maar ja, ek het nog darm 'n standaard 6 lyfie aan my. So, hoorie kerels, maar ja, So glo jy. Hier sien ons agter Arrie het ons ook 'n lekker swart pot aan die gang. Ekskuus oom Dietmar. Hein. Hein, sorry, hier het ons vir oom Hein. Hy is besig met 'n lamspot hierso. Vertel ons bietjie meer van die pot van jou, oom Hein. Wel, dis nou basies besig aan 'n skaapskenkel en nek en dan het ek die ribbetjies geswat. En dan gebruik ons dan portwyn en dan haal ek en dan basies eie en so aan en ja. Basies dit. Nee, dit klink heerlik. En vir hoe lank gaan ou moet gesels daar in die pot? En hy is so 2,5 ure tot 3 ure. Daar's sy. Nee, maar ek is bly. Dus ek sê kerels, vanaand is die adres hier om te wees. Hier's 'n langarm dans ook. So natuurlik gaan ons bietjie holle swaai. En ja, ek hoop dit gaan goed met almal. Ek sien die Kaap het dan bietjie reën gekry. Dit is bietjie droog gewees die afgelope tyd daaronder. Ek sien hulle is geseënd met reën. En ja, ek hoop dit gaan goed met julle almal daar by die huis en almal wat vir ons kyk. So Ja, ek stem saam. Jy weet, ons het ook gisteraand bietjie reën gekry. Lyk weer asof dit vandag gaan reën. Vreeslik bedompig. So, maar ja, soos ons sê, jy weet, hou jou baard mooi. Ek het myne weer vandag bietjie getrim hierso, hier om die snor. Ja, dan vrou kla maar so bietjie. So. Jy weet, so ons gaan maar aan. Daar's En ja, kam hom maar net gereeld. Hy hou van 'n kammetjie, het lekker sag ook. Ek sit altyd my kam as ek sit in leer of iets, dan sit ek in kam my baard. Hy sit en speel, hy swat. So kan help, dit voel so lekker nie. Wag, ja. Nee, verder gaan dit goed, verder gaan dit goed. Ons is besig, hier natuurlik verander die seisoene ook nou. So die van ons, ja, die winter weer staan weer alweer nader. En die seisoen draai, die seisoen draai. So. Maar ja, ek dink Ons dit kant is af. Ons gaan lekker braai hierso. Lekker eet vanaand. Ons gaan lekker eet hierso en dans. So ja, ek hoop julle geniet dit. Ons sê lekker week of naweek vir julle en sien ons julle weer oor 2 weke. In 2 weke, ja. Ja. Kerels, en onthou tog, veilig groei. Ek sal oom net die pot se deksel oopmaak, dat is net so. Sal jy gou so 'n foto van die pot binne neem? Hoor hulle sê vir die lang arm dans is yskas dood, sê. Ys. Ek vang hom mos maar so. So, daar gaan jy.